En ja, ek is deel van die Trolley Dash. Ek is so blij ek was die wenner. En ja, ek kon Lancewood cheesecake maak met my lekker cream cheese wat ek nou gekoop het. Dit was my eerste gedagte toe ek kon koop. En dit was lekker om in die winkel te hardloop en die volgende rak te begin koop. Wat het jy alles gevat behalwe dit? Excuse? Wat het jy alles gevat behalwe die cream cheese? Well, ek het ook koffie, Jacob's koffie, en ek het lekker vleis. Ja, ek kan nie eens onthou nie hoor, dit was rarig nogal lekker om net te vat, nie twee keer te dink. Ja.